goedag en baie welkom. As jy hierdie video op Sondag 23 Augustus kyk, is dit presies 200 jaar sedert die stigting van die Suid-Afrikaanse Bybelvereniging, Bybelorganisasie. Uh, en ons vier dit vanjaar. Ons vier die Bybelgenootskap se 200 jaar. 200 jaar waarin hulle in Suid-Afrika enorme werk gedoen het sodat ons vandag kan sê dat in al 11 amptelike tale daar 'n volledige Bybel is. En ons weet die Bybelgenootskap is die nie net in Suid-Afrika nie, daar's dwars oor die wêreld van hulle, maar ons vier die 200 jaar in Suid-Afrika en daarom is dit uitgeroep as die jaar van die Bybel 2020. Die jaar waarin ons net weer Ons weet mos die Bybel is belangrik, so ons herinner mekaar net weer dat die Bybel vir ons kosbaar is, belangrik is, want dit is in God se woord waarin ons hom leer ken en leer hoe hy ons wil lei en wil versorg. As jy dan 'n bydrae vir die Bybelgenootskap sou wou maak, finansiële bydrae, as jy baie welkom om dit by ons uh, rekening in te betaal by Padmos se rekening en dan net die die verwysing te skryf by Bybelgenootskap of jy kan dit by die kerkkantoor gaan inbetaal. En betaal. dankie vir die van julle wat dit ook doen. Kom ons raak stil voor die Here, dan bid ons saam. Dankie Here God vir die wonderlike voorgesig om in u teenwoordigheid te kan lewe. Here ons Ons vergeet dit baie keer. Ons ons verstaan nie altyd die grootheid en die wonder daarvan dat U, die almagtige God, by ons is nie. Dat ons in U skare weer, in U teenwoordigheid kan lewe. En daarvoor dank en eer ons U. Dankie dat ons by geleenthede soos hierdie net weer herinner kan word aan die wonder daarvan om in U rus te kan lewe in u rus, in u vrede, in u vreugde te kan lewe, nie omdat ons so oulik is, Here, maar omdat u in die groot genade en liefde dit vir ons gee. Daarom prys ons die Here Jesus, want u het dit alles vir ons kom waar maak. Dankie dat ons kan kom bid, Here, vir hulle wat swaar kry en in nood is. U ken elkeen van ons, laat maar elke gelowige wat wat smartlike tye beleef, wat smartlike dinge ervaar, raak hulle asbies aan, Here. Troos hulle, versterk hulle, genees hulle, herstel, Here. Dankie dat ons daarvoor by U kan kom bid omdat U die Heiland is, die een wat heel maak. Lajoos sou nou die Here as ons die Bybel gaan lees en daaroor nou gaan nadink, praat asbies met ons. Mag ons harte, ons ore, ons gemoed, ons hele menswees maak dit oop dat ons U sal hoor en dat U naam verheerlik sal word. Dis waarvoor ons bid. In Jesus se naam. Amen. Ons skriftlesing kom vandag uit Matteus 20, Matteus 20 van vers 1 tot 16. Maar die koninkryk van die hemel gaan dit soos met die eienaar van 'n wingerd wat vroeg in die môre uitgegaan het om arbeiders vir sy wingerd te huur. Nadat hy met die arbeiders ooreengekom het om hulle die gewone dagloon te betaal, stuur hy hulle om in sy wingerd te gaan werk. Teen 9uur gaan hy weer uit en sien ander werkloos op die mark rond staan. En hy sê vir hulle: "Gaan werk julle ook in my wingerd? En wat billik is, sal ek julle betaal." Hulle steun toe. Teen 12:00 en teen 3:00 het hy weer uitgegaan en dieselfde gedoen. Om teen 5:00 gaan hy uit te kry ander wat daar rond staan en hy sê vir hulle: "Waarom staan julle heeldag werkloos hier rond?" Hulle antwoord hom: "Omdat niemand ons gehuur het nie." "Gaan werk julle ook in my wingerd," sê hy toe vir hulle. Toe dit aanwoord sê die eienaar van die wingerd vir sy voorman: "Roep die arbeiders en betaal hulle hulle loon." Begin by die laastes en eindig by die eerstes. Die wat teen 5uur gehuur is kom toe en kry elk in die gewone dagloon. Die mense wat eerste gehuur is, het gedink dat hulle nou baie meer kry. Hulle sou meer kry, maar toe hulle aan die beurt kom, kry hulle ook elk in die gewone dagloon. Hulle vat o die geld, maar begin by die eienaar klaar en sê: "Hierdie laastes het net 1 uur gewerk, en nou betaal jy hulle dieselfde loon as vir ons wat die hele dag hard gewerk het." in die warm son. Maar hy antwoord een van hulle. Vriend, ek doen jou geen onreg aan nie. Het jy nie met my ooreengekom vir die gewone dagloon nie? Vat jou geld en gaan huis toe. Ek wil vir hierdie laaste een dieselfde gee as vir jou. Mag ek dan nie met my geld maak wat ek wil nie? Of is jy afgunstig omdat ek goed is? So sal die laastes eerste wees en die eerstes laaste. Ons lees net tot sover. Iemand het gesê hierdie gelykenis is soos die goeie ou tyd se kasterolie. Jy weet dis goed vir jou. Jy weet jy kan dit maar drink. Jy vertrou die een wat dit vir jou gee, want gewoonlik is dit jou ma of jou pa of jou ouma. Maar dit bly baai moeilik om dit te sluk. En dis nou amper hoe hierdie gelykenis is. Ons weet Jesus het die gelykenis vertel en ons hoor wat hy sê. Maar dit is vir ons moeilik om dit te sluk omdat hierdie gelykenis vir ons onregverdig is. Dis ons onregverdig dat mense wat lang ure gewerk het dieselfde loon kry as iemand wat 1 uur gewerk het. Dis mos nie hoe dit moet wees nie. Dit is interessant in die gewone lewe gebeur daar nogal sulke situasies. Robert Demoor vertel, hy was een van sewe kinders. En as dit appeltyd was in Ontario, dan moes hulle heeltemal, al die sewe kinders moes kom en daar moes appels geskil word en hulle moes werk tot dit al die appels so in die ingelegde vlesse staan. Hy sê dis eintlik mos logies dat die ouer kinders eintlik baie die werk gedoen het. Die jongstes het stadige werk, hulle vinger gesny. So hy sê die heel jongste het 2 appels geskil die hele dag lank en dan nog 'n appel opgeeet ook. Maar wat nou so lekker was vir hulle as as hulle nou klaar is en die appelstane so netjies daar op ry in hulle vlesse. Dan het hulle male beloon. En dan kon hulle na die winkel toe gaan en atsy vir hulle elkeen sjokolade gedoopte roomhuis gekoop, die grootste een wat daar is. Dit was vir hulle so lekker. Hy sê en is interessant, dan was niemand kwaad omdat die jongste dieselfde gekry het as die oudstes nie. Hierdie jongstes wat nie so hard gewerk het nie, wat nie dieselfde kwaliteit werk gelewer het nie, hulle het presies dieselfde loon gekry hierdie sjokolade gedoopte roomhuis. Hy sê maar dis mos hoe families werk. Dit wys hoe dit in 'n goeie gesin gaan. Jy is so bly dat jy dit kan kry en jy is so bly dat jou broers en susters ook hierdie heerlike rommelskag kan geniet. En dan sê Robbe te Moor: Dis hoe God wil hê sy kinders sy genade moet geniet. Daar moenie sprake wees van ek verdien meer of ek moet meer kry of hy moet minder kry as ek nie. Dis God is genadig en ons geniet sy genade. Ongelukkig is dit nie hoe ons koppe werk nie. Ons werk streng volgens verdienste. En ons kop krye mense wat hy verdien as hy hard gewerk het, as hy sy beste gedoen het en hy het goeie diens gelewer, dan moet hy kry wat hy verdien. En as hy nie hard gewerk het nie, nie lank gewerk het nie, dan moet hy niks kry nie want hy verdien dit nie. Dis dat jy jy kry wat jy verdien. Dis regverdig. So dink ons. En hoekom nou lyk dit vir my God se genade is nie regverdig nie. Dis onregverdig. Dis hoe jy dit verstaan in hierdie gelykenis wat Jesus vertel. Kom ons kyk na die storie. Nou hierdie gelykenis vertel Jesus na aanduiding van 'n vraag wat Petrus vra. Petrus vra net in die vorige gedeelte in hoofstuk 19 vra Petrus: "Here, watter loon kry ons? Watter beloning, watter verdienste is daar vir ons omdat ons alles gelos het om U te volg? Wat kry ons daarvoor?" En dan gee Jesus so kort antwoord en hy sê aan die einde van daardie antwoord, wie eerste is, sal laaste wees en wie laaste is, sal eerste wees. En dan begin Jesus hierdie gelykenis te vertel. En dan word hierdie gelykenis 'n soort van 'n verduideliking, 'n verdere verduideliking op die vraag van Petrus oor wat kry hulle omdat hulle so oulik is. Nou in die gelykenis gaan hy nou doodgewoon om 'n wingerd eienaar wat mense huur op verskillende ure van die dag en almal kom werk in die wingerd en as hulle klaar gewerk het, dan betaal hy hulle Maar hulle betaal die ou wat die wat net 1 uur gewerk het, presies dieselfde as die ouens wat 10 ure gewerk het. Ek nou kan nie mos dink wat het dit tot gevolg, hè? Almal is nie daaroor vreeslik opgewonde nie. Daar is daar sommige uitleggers wat beweer die laastes het nou net soveel as wat die eerstes gekry het, omdat hulle so hard gewerk het. Hulle het verskriklik hard gewerk. Hulle produktiwiteit was baie hoog of dalk omdat hulle gesindheid reg was. Baie beter was as die eerste sinne. Of dalk is dit net 'n kwessie van dat die eienaar moes die werk klaar kry en hy kon nie met die paar wat hy gehad het, so uit aan hoe mense huur en huur en huur en daarom kry almal dieselfde loon. Maar dit weet ons mos nous net bespiegeling, want dis wat hier staan. Hier staan doodgewoon net almal is gehuur, hulle het gewerk en hulle is betaal. En dan lees ons dat die eienaar sê dat hy met sy geld kan maak wat hy wil en ons lees dat die eienaar goed was. En hierin lê vir ons 'n duidelike rede van hoekom hoe hierdie eienaar optree soos hy optree. Die eienaar tree nie op soos hy gedoen het om almal dieselfde loon te betaal omdat die werkers so produktief was om iets wat die werkers gedoen het omdat hulle so oulik was of so gaaf was of so hard gewerk het of nüt. Dis nie hoekom hy vir hulle dieselfde loon gee nie. Die eienaar gee vir almal dieselfde loon omdat hy goed is. Omdat hy goed is. Trouens, dis omdat hy goed is dat hy hulle in diens geneem het. En niemand is nie betaal nie. Niemand het met Lehandhuis toe gegaan nie. Almal het gekry wat hulle moes kry. En dan sien ons dat hierdie gelykenis eintlik so sonder 'n slot is. Hy hy eindig so halwe in die lug. Jy sien hierdie hierdie, hierdie mense is besig om ongelukkig. Die die ouens wat lank gewerk het. Die ouens wat die lang ure gewerk het. Hulle is ongelukkig omdat hulle dieselfde loon kry as die, die ouens wat net 1 uur gewerk het en dan kom praat hulle met die eienaar. Dat sê hulle vir die eienaar dat alon tevrede is. Dat dit mos regverdig is nie, dat dit is hoe dit behoort te wees nie. En dan antwoord die eienaar vir hulle. Vriend, ek doen jou geen onreg aan nie. Het jy nie met my ooreengekom vir die gewone dagloon nie? Vat jou geld en gaan huis toe. Mag ek dan nie met my geld maak wat ek wil nie? Of is jy afgunstig omdat ek goed is? Hierdie nesus retoriese vrae, hulle word toe beantwoord he langs so in die lig. En ek dink dis sodat ek jy dit moet beantwoord. Wat is jou antwoord op hierdie vraag? Hoe sou jy die eienaar geantwoord het? Jy sien die meeste van ons identifiseer ons met die ouens wat die lang ure gewerk het. Die meeste van ons as ons hierdie gelykenis lees, voel dit is onregverdig. Jy kan nie 10 ure werk en presies dieselfde loon kry as iemand wat 1 uur gewerk het nie. Dis dit waar mee ons hier gekonfronteer word in hierdie gelykenis. Dis met die vraag: Is jy bereid om te begin ophou om te dink dat jy by God goed moet verdien? Dis eintlik 'n ernstige waarskuwing hier aan so ons. Die een waarskuwing is moenie jou nie met ander vergelyk nie. Moenie kyk na ander sê so, hoekom verdien daai en dan hoekom kry hy daai en so? Hoekom is hy so gelukkig? Moenie jou vergelyk met ander gelowiges nie. Die tweede een dit waarskuwing is: Hou op met die idee dat jy deur jou geloof of deur jou harde werk of deur jou goeie dade God se guns kan verdien. My God werk dit nie met verdienste nie. En dis eintlik dan die vraag wat mense vra, hoe werk dit dan by God? Want hierdie gelykenis wil ons laat dink dat dit is onregverdig. Hoekom werk hy so vreemd? En ek dink die antwoord lê in die reël wat Jesus sê nadat hy die gelykenis vertel het. Dieselfde wat hy in die uh uh in in hoekom die hoekom 19 afsluit die eerste die eerste sal laaste wees en die laastes sal eerste wees. Dit is hoe dit hoe dit in God se koninkryk werk. Nou ek sal dit hom nou verduidelik aan die hand van die beeld as volg. Kom ons sê die wêreld werk met rye. In die wêreld staan mense in rye. Daar's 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 'n eerste en 'n laaste. As iemand wat voor staan en dan is iemand wat aan die einde staan. Daar's 'n daar's 'n rangorde. Almal is die nie dieselfde nie. Almal word nie dieselfde behandel nie. Daar's party wat eerste is en party wat laaste is. Nou dink party mense Jesus en dit nou net omgedraai. Die ou wat nou laaste is, gaan nou eerste wees en die wat eerste is, gaan nou laaste wees. Dis natuurlik die waar nie. Jy sien in God se koninkryk werk God nie met reëie nie. Maar werd met 'n kring. Almal staan in 'n kring. Nou is daar nie meer 'n eerste of 'n laaste nie. Almal is spesiaal. Almal is ewe belangrik. Hoor jy dit? Hoor jy dit? Jy is spesiaal. Ek spesiaal of almal is ewe belangrik en ewe spesiaal. Dit is hoe God se genade werk. Dis hoe God werk. En dis hoe hy wil hê dat ek en jy as sy kinders, as sy navolgers, moet lewe. Ons moet met genade lewe, soos wat hy dit aan ons doen. Ons moet onthou, daar's niks wat jy kan doen dat God jou meer sal lief hê nie. Daar's ook niks wat jy kan doen wat God jou minder sal lief hê nie hy het ons almal lief punt glo dit aanvaar weet dis waar dis wat die bybel vir ons leer dis hoe god se genade werk <coughs> ekskuus toe laat my nou dink aan 'n strokie sprent van Dennis de Menes in een van die strokies kom hy en Joey sy vriendjie uit mevrou Wilson se huis uit en hulle het nou net die heerlikste koekies geëet en hulle is nou eintlik opgewonde en Joey vra vir Dennis wat het ons gedoen om dit te verdien? En dan antwoord Dennis. Dan sê hy as mevrou Wilson vir ons koekies gee, is dit nie omdat ons goed is nie. Dis omdat sy goed is. En dit is wat die Bybel ons oor God leer. God is goed. Daarom oorlaai hy ons met sy genade. Daarom het hy Jesus aan die kruis laat sterf sodat ons sy kinders kan wees. Daarom het hy sy Heilige Gees uitgestort, is so omdat hy goed is. Daarom gee hy ons sy vrede en sy vreugde en sy liefde. Dis genade. En omdat hy genadig is, daarom wil ons genadig wees. Daarom as ons sê ek dien die Here dan moet dit sigbaar word daarin in hoe ek ander mense dien want jy die sien nou dien ek nie mense ek dien nie die Here oor wat ek daar het kan kry nie of ek daardeur iets wil verdien nie nou dien ek die Here en dien ek mense omdat dit vir my 'n vreugde is omdat ek dankbaar is vir die verlossing wat hy vir my gee William Barclay het gesê it is a paradox of the christian life that he that he aims at reward loses it and how for git's reward finds it ek wil afsluit met 'n storie wat ek gaan lees het van 'n jong seun wat twee helde gehad het twee dit kom, kom altyd TV programme dit was baie lank terug was captain kangaroo en mister rogers het is twee karakters in in verskillende televisieprogram. En altyd was sy helde, altyd programme vreeslik gereeld gekyk en toe eendag kom daar die nuus dat Mr Rogers nou vir Captain Kangaroo gaan besoek op sy in sy program. En die seun kon nie glo nie, hy was so opgewonde daaroor. Hy kon nie wag dat dit gebeur nie. En die aand toe dit nog gebeur, toe sit die hele familie nou en kyk saam met die seun hierdie program waar die twee helde nou in een program is. En na so 'n minuut spring die seun op en hy loop uit En die pa hardop agterna en sê wat fout boetie? Wat wat maak keer? En die seun kyk sy pa so en sê dis goed, dis te goed, dis te wonderlik. En dis hoe ons oor God se genade kan voel. God se genade is te goed. Is te wonderlik. Dit s'n nie onregverdig nie. Dis te goed. O my. Ja Here. Ons kan net dankie sê dat U die genadige God is. Ons verdien dit nie. Ons ontvang dit. Here leer ons om be dankbaarheid. Ook genadig te wees teenoor almal rondom ons om die genade waarmee u ons oorlaai om daarmee in hierdie wêreld in te leef. Laat u naam ook so verheerlik word. Ons vra dit in Jesus se naam. Amen. Mag nou die genade van ons Here Jesus Christus en die liefde van God ons Vader en mag hy teen wordigheid van die Heilige Gees by jou bly by jou wees elke oomblik elke dag